Hi julle, welkom terug by nog 'n episode van Dip Donderdag saam met Parkers Fishing Grotto. Hi julle, welkom terug by nog 'n episode van Dip Donderdag. Hierdie week bespreek ons piesangs. Mense, ons het baie baie lekker piesangs hier op die rak, so ons kon nie almal se piesangs uithaal en hier sit nie. Ons het slegs die sterkstes hier uitgehaal. Ons begin sommer hierso by fish mense, daai nuwe fish paste. Baie lekker sterk banjo geur. Dan natuurlik fish het daai amber bottles, daai extra concentrated banana, baie lekker. Simplicity het twee produkte, hulle het 'n bollip en 'n muti. Baie lekker banana plus en dan Venom Bites natuurlik. Baie baie lekker, daai strong banana burst daarso, baie nice en dan hulle value muties. Mense, baie baie goedkoop, baie goeie ware vir geld, maar baie sterk, baie lekker. Natuurlik Toon Series Shanana Banana Ice, baie lekker wit piesang, baie baie lekker. Dan natuurlik om Loukie Louis Raptor, wit Raptor, geel Raptor, hulle het 'n pink Raptor ook, hy's op die rak. Enetjie wat baie mense nie raak sien nie, Magic Bites, sy tweentjie is 'n witte. Baie lekker, ook baie lekker sterk, uniek. Dan ons het so baie piesangs, hier is eintlik 'n tweede ry. Ons het vir julle Champion se Banjo Banana, baie baie lekker. Eintlik baie dik ook, hy het 'n lekker tipe van 'n pasta afwerking. Dan natuurlik Supercast, al drie is baie lekker sterk. Hulle het 'n Banjo en 'n Bollip, Banjo en 'n Muti en Banjo en 'n spray in. Baie baie lekker. So jy kan kies wat een jy like en hulle het 'n banana in daai. Enetjie wat baie uniek is, van Barry en Tannie Lia van Original Muti se Banana Extreme Spray. En ek weet nie of julle daar mooi op die kamera kan sien nie, maar hy's pikswart eintlik van die fluorescent en dit is iets uniek van hulle wat ek dink die ander brands nie het nie. Is daai fluorescent effek in 'n gewone banana geur, baie lekker. En dan natuurlik ons eie geel gif en wit gif. Hierdie goed het al baie karpe op die rivier gevang en in Boegoeberg Dam. Wit gif, geel gif. En daar sê julle, so dis hierdie week se geure. Piesang, kry ons volgende week vir nog 'n episode. Sien.